Die Local Content Roadshow het ons met die NIPDB, maar ook die NCCI het ons gepartner. En wat die NCCI doen in daai roadshow is hulle praat van die barriers to entry vir ons local ouens. Ja ja. En dan moet ons kyk na onder ons ooreenkoms met die regering het ons gekyk na 'n Enterprise and Supply Development Program. En daai program is spesifiek geared om daai barriers to entry te overcome. Wil dat meer van ons ouens kan deelneem. Wat as ons sit en wag, dan is dit maar die wat jy nou describe het, dan gaan die ouens nie kan dinge sê. Maar dit beteken dit is hyphen as die projek moet 'n deel speel. Ons gaan ons tegniese ouens uit die groot kontrakteurs wat inkom, hulle moet 'n deel speel. Of dit nou smart partnerships en joint ventures is wat ons moet vorm. En dan moet die regering ook 'n deel speel. Maar die realiteit is ons mik vir 30% localization, maar dit is 'n high target want ons het nie ready dit is baie gespesialiseerde area. En wat ons doen met die local content packages is reeds kyk wat is die low hanging opportunities. Wat ons weet ons het kapasiteit. Wat kan ons dan in die kort termyn achieve en dan moet ons realisties wees wat en kapasiteit bou vir medium en long term wat gaan kyk na die meer gespesialiseerde areas. So ons het groot planne, maar dit gaan ook vereis dat verskillende rolspelers moet bymekaar kom, want we're effectively readying an ecosystem. En ons moet onthou dat ons het 'n baie small industrial base. So dit gaan moeilik wees om mense te ontwikkel en dit gaan moeilik wees om companies, maatskappye te ontwikkel, veral in die kort tydperk wat ons het. So ons moet 'n langtermyn approach moet ons adopt sodat ons systematically kan bou en nie net front nie en net 'n Namibian gesig daar sit, maar jy bou nie die kapasiteit nie. So dit is ons approach met die socio-economic development raamwerk wat ons mee besig is. Okay.